Good evening, everyone. It's been a while since we've last chat, but here we are back with our very popular Tekkel talk show. Alberic, het was een tijdje geweest, maar ons is terug. Ja, nee, lijkt me was het vet geraakt ook op terwijl het was in lockdown, dus daar is nie verskoning jy nie. Maar ja, it's lekker om terug te wees donderdag aan weer. And yeah, it's Tekkel Thursday, so welcome guys. It's gonna be a bumper show. No, for sure. This is our intro show for Series 3. And I don't know, for those who followed us on social media, especially our Facebook page, would know that we've been around, we've done a few things, and without obviously revealing too much of that, there's a bumper Series 3. We've been to some events, and we visited the golf day, and obviously as seen on some social media platforms, this coming Saturday, we're heading out to the wonderful Swartland, outside of Malmesbury, a town called Abbotsdale, where we will be at one of the biggest club rugby derbies in the country, and certainly one of the biggest in the Boland, when Abbotsdale take on West Bank Rugby Club in a club rugby derby. Ons is allemaal excited oor die ene, LB. Ek is excited, ek het gehoor van die matchup al, and it's really legendary status across the Western Cape, so it's my first time I'm going to be there, and I'm looking forward to it. It's going to be massive. As I've heard so far, it's always a big one, so I'm excited to see what it's all about. No, for sure. Later on in the show, we're going to chat with some fans. We know there are some of you online. As you can see, we've switched platforms. We normally used to be on both platforms, Facebook and YouTube. Tonight, obviously, the show on YouTube, and there's reasons for that. So if you're live on YouTube, you can go to the comment section, drop your comments there, and we will do exactly the same. We will show your comment on show live. So if you are there, drop us a comment, just tell us who you are, and obviously you're looking forward to some nice sport banter. Just to get into the... Sorry, laat ons ook sê net, nou ouens, daar gaan natuurlijk 'n paar ouens van Abbotsdale en Westbank wees. Guys, keep it clean, het hout voor die veld vir Saterdag, maar ja, stuur dit in, ons wil graag julle comments sien. Ja, nee, dit is 'n familieshow, en ek weet die gemoedere loop hoog, maar dit is 'n familieshow, en ons wil asseblief dit so skoon as moontlik hou. Maar van die beste comments gaan ons definitief op die skerm wys later. Ons gaan later ook gesels met passievolle Westbank ondersteuners. So as daar is van julle daar, hou jy oog hier op hierdie show. Ons praat met 'n Westbank ondersteuner, en ons gaan later ook met 'n skone dame praat daar van Abbotsdale, passievolle ondersteuner, maar sy gaan ook vir ons ietsie vertel oor 'n sportsoort wat hulle nou kort begin het. Is lekker om met al daai ondersteuners van die twee onderskeie dorpe te gesels. Melvie, soos jy sê, daar het baie gebeur, daar het baie dinge gebeur, en natuurlik weet ons dat URC, die jou geliefde Stormers, het deurgedring na die uitspelrondes toe. Nee, ja, julle het 'n moeilike ene die naweek, né? Julle het 'n groot teen die Bulle, wat nou shots is. So yeah, I mean, SA teams, we're happy about it. I mean, we all support each other. It's a pity that we actually had to have a game between two SA teams, which means one of them will be eliminated. It's a pity about that, but at the end of the day, it's good to see so many, how we just, that resurgence or surgence towards the end of the tournament, of the league rounds, how the SA team just picked up. I mean, they had a dismal, first 5 or 6 rounds, and the way they just came back towards the end is fantastic. I mean, you can obviously see on the log Stormers being second, and I think the Bulls are 5th and 6th, if I'm not mistaken. So that's fantastic to see, and I think it will just bode well for next year. Next year, I think we're going to go even bigger and better. And there's also been a lot of talk in the media about whether the Box will join, the Six Nations, and that's up for debate. But in the meantime, the local teams are doing, the local franchise are doing fantastic. Yeah, and it's good for South African rugby to see that amount of unions in the playoffs. Unfortunately, now the Sharks need to play the Bulls in the playoffs, and only one of them can go through, and that is the unfortunate. But also the fortunate. But we now know that at least one team of South Africa will go through and compete in the later stages, in the semi-final, as per se. And then the Stormers at home, you would probably pip the Stormers to beat Edinburgh in Cape Town on Saturday. So that obviously puts the South African sides in good stead. But like you say, it's not an easy competition. We've learned it the hard way.
we started as South African unions, we started very, very slowly. And I was very, very concerned about their trip overseas 2 weeks ago. But, I think they've adapted well. And we're now looking forward to see who will go through. And hopefully we will see two South African sides in the semi-final of the competition. I think it's going to be massive. I think that especially going to the semis, I think we potentially face Munster, if I'm not mistaken, if Munster do pull one through, which is also going to be a big one. Because we can't really go past the semis just yet, even the quarters just yet. I mean, Edinburgh on that day could just, pull out a surprise. And we know the Stormers, they just have a knack when it comes to semis and quarters just to kind of, catch it up. And I'm hoping this time around it won't be the case. But the Bulls and the Sharks have always traveled well over the years, and I actually, if they do end up, playing with us, Leicester at home. I actually think Leinster. Sorry, I actually think that they'll actually, be able to pull something out of that day. But it's going to be exciting. I think it's great for our teams. It's great for SA Rugby. It's great for our fans. So, guys, if you guys are in the vicinity of Cape Town Stadium, if you're in the vicinity of Loftus on the weekend, please go check it out. Our team need all support they can get. No, for sure. No, for sure. We're looking forward to that. And hopefully, like we say, it will just improve the South African rugby, because we know that sooner rather than later, Jacques Nienaber will announce a group of players for the test to play Wales later on this year. And hopefully we are sharper as rugby players, as South African rugby players. And there was a lot of speculation, South African franchises leaving the Super Rugby. Will it improve our rugby, or would it probably cause a dip in our performance? That remains to be seen. We're playing well. I think the Stormers, the Bulls, the Sharks, in some instances the Lions. Good to see the Cheetahs performing, but we will only see when we obviously select our Springbok side for later on. So we also very excited for the test later on in the year as well. Maar wanneer gaan ons praat oor die feit dat die Sharks so 'n checkbook het en die Bulle en die Stormers? Wanneer gaan ons daaroor praat? En wil jy nou daaroor praat? Gaan ons kyk, ons kan, ek bedoel, ons kan enige tyd, ek bedoel, dat weet vir my, ons kan nou, ek iemand wat jy kan praat, we have somebody that can talk to you about, how to use money wisely. But nee, kyk, ek dink is 'n goeie tyd om dalk iets oor te sê. Ek dink jy weet, ek is in two minds oor die privatisering van rugby unies. Jy weet, ek dink op die oomblik praat mense dat dit is die ticket tot sukses, en die Sharks en die Bulls het dit gevolg. Die Stormers wat eintlik in 'n finansiële penarie was so 'n paar maande terug. Jy weet, het half, ek wil amper sê, half uit die dood het opgestaan en gewys dat, jy weet, miskien het jy net 'n bietjie motivering nodig en nie noodwendig die beste spelers in die wêreld onder een dak nie. So, jy weet, dit is 'n debat wat ons nog baie lank gaan hê. Miskien gaan ons later in die reeks, we will get an expert on to say, listen, how do you balance it out? Do you go 100% private and take the route that the Sharks and the Bulls are now trying to steer the union in? Or do you remain, under the SA Rugby umbrella and have a balance between, how many paid players you have, or how many really top tier players you have, and try and stretch the rand, I would say, at the union. So it's a very, very tricky balancing act. Yeah. But, like you say, we have 3 teams in the quarterfinals now. 2 of them, obviously, paying big bucks to be there. And then you have the Stormers that were always, I would say, they are under administration as we speak. And the Western Province Rugby Union, they've also performed to be there. So, it's a moeilike een, ja. It's a moeilike een. And it remains to be seen how it's going to turn out. I think we are in this very, tricky phase, where we see it happening for the next 10 years. We need somebody with foresight to see that. And it might be that even though the top brass, the guys in top management, the Bulls and the Sharks, noted that, and they've got, the foresight to see that ahead and say, okay, you know what, guys, for the next 5 years or 10 years, this is where it's going to go. We might not have reached number 1 or number 2 on the log, but we know where we're going to. And at the end of the day, hats off to the Stormers for playing with a smaller bank balance. But they played with heart, and it's fantastic to see. I think that's at the true essence of what SA Rugby is
all about. Sorry, just to jump in, we've got one or two comments that came through. I see Phil, one of our regulars, popped in. Hy nou baie julle channel stream nie live op Facebook nie, of is ek verkeerd? Jy is nie verkeerd die follow. We're going on live on YouTube, and so please join us. I see you already joined us, so this will be the home for the next couple of weeks. So it's good to see you. Welcome. And then just another comment that came through. Melissa Timotheus. I support Green and Lily's hardworking boys. Lekker, Melissa. Thanks for the comment, Melissa. So guys, keep it coming. And Furlough, good to see you, man. Yeah, good to see Furlough. And that is the slight change. Obviously, we moved our platform from being, for Facebook Live, and we are on YouTube now. It works exactly the same, but we know for the first few episodes, there will be some of you that would pick up the slight change. Furlough, obviously being one of the weekly viewers, he picked it up immediately. So we will be on YouTube for this series. But we would also want your comments about it. We can always have a look to accommodate you. But Furlough, yes, we are on YouTube tonight. But you can, like you just did, you can just keep that comments coming. Before we get to the club rugby, ons gaan faal in ons pligte as ons nie iets gaan sê oor die voetbal nie. Dit was 'n wonderlike English Premier League seisoen. What a finish to the season, and obviously as expected, Manchester City, I would think, a point or two better than Liverpool. On the last day, it looked like it was all folding for the City side and scripted for Liverpool to take the title. When Aston Villa went up 2-0 against Manchester City, they dug deep, and at the end of the day, well-deserved title winners, Manchester City. I think that is the one thing that I was reasonably sure that Manchester City was going to win the title. But the first 40 minutes of that game between them, we had hope that Liverpool could perhaps pull it through. Yeah, it's the hallmark of a championship team to come back. It was in 5.5 minutes, they scored those 3 goals. That's fantastic. But you look at Liverpool's, they still had a fantastic season. The way they got 2 trophies, 2 out of the 4. And it's a pity they couldn't get to the other 2. But with that said, they had a fantastic season. If 1 or 2 small games during the league that could have gone either way. I think of the one a couple of weeks ago, the game against Tottenham that they drew. Those kind of 1 or 2, and it's 1 point. 1 point. My goodness, how close can it be? You can't get closer than that. So fantastic. Great to see that kind of Liverpool still continue that momentum they have, and just still steamrolling a lot of teams in Europe at the moment. So let's not talk about your for sure. No, I don't think Klopp and his side would be too disappointed for missing out on the Premier League title. It was always against them. The moment they didn't win Manchester City game, and then they drew against Tottenham, that's the game you spoke about. It was always going to be up to City to stuff it up. They had to really. It was their tournament to lose. It was their tournament to lose. But I think the one that got away from them, and that is the one that will haunt them as when they retire as players, will certainly be the UEFA Champions League final against Real Madrid. I think it was there for the taking. I think Liverpool dominated the game in the first half, and they went on to lose that game. It is one bitter pill for the players to swallow. I believe also for Jurgen Klopp, because that was the one that got away. I believe that they really should have done more to perhaps walk away with the European title. But again, Real Madrid needed one chance. They took the chance, and it was all she wrote. It was all, and it just shows again. It's those fine moments, and Liverpool reminds me. I think I spoke to you before. Liverpool reminds me a lot of Western Province and Stormers. They just get to it, and they've got the most passionate supporters. And I might be wrong again. But then they just pop it towards the end. They might just lose that one, for example, that one opportunity that Real Madrid had, and they scored. And Liverpool were camping in that second half. They were camping in Real Madrid's half, and it's one of those games. But I goalie is quite ne. It's warm, hè? Hy was aan die brand geweest, and you can't. Was die man of the match dink ek performance wat hy daar ingesit het, hy sê wat hy daar gehad. So exactly. Krediet aan hulle ook. Yeah, exactly. If a keeper gets man of the match, then you can imagine, what he went through. So but a great season nonetheless. Great to see, that kind of competition going through, and also the other teams. I see
one more comment. And Furloughs aan die brand van Furloughs, you know, he's hot on it tonight, mentioning Arteta and the progress Arsenal made this year. Heidi? Yeah, no, for sure. I think he can be very, very proud of what his team has achieved. I know he's a Gunner supporter, and you know, I obviously I was one of those guys. We were very skeptical about what Arteta can do. He fell around in the initial stages of his career at Arsenal, but I think, you know, he stuck to his guns. They gave him the opportunity to build the side, and they fell short. I think it was 1 week short of you know, that fourth place position where they could have actually trumped Tottenham for European credentials. They did not do that. But all in all, I think Arsenal with Tottenham, they will be the outsiders for next season. Manchester United, they still have the new coach, Erik ten Hag, came in. He's going to make some changes. I hear there's going to be quite a good figure for him to work with in the transfer market. But I still believe that United must still, they still have a lot of work to catch up now. First and foremost, catch up with Tottenham. I think that is their first target, Tottenham and perhaps Chelsea. And then they will need a year or two to catch up with Manchester City and Liverpool. But certainly a step in the right direction for Arsenal and Arteta. Ongelukkig. Ek dink dit was 2 punte te min om daai 4de posisie in te palm. Dit sou hom lekker gewees het om weer vir Arsenal in top-flight sokker te sien in Europa. So hou dit op, volgende jaar is nog 'n jaar, soos hulle altyd sê. lekker spelers om dop te hou, jong spelers, ou so Saka, Emil Smith-Rowe, Martinelli en dan natuurlik, jy weet, een van my gunsteling spelers is Martin Odegaard. Ek dink hy het 'n groot impak gehad op Arsenal. En dan het Arsenal 'n groot checkboek. Ek sien links en regs word daar spelers benoem wat moontlik hulle weg Arsenal toe sal vind. Ek weet toe nie jy weet of van die groot spelers in 'n kompetisie wil speel waar die span waartoe hulle gaan miskien nie in UEFA speel nie, maar Arsenal het die geld om 'n paar spelers te koop en ons hoop dat dit dan hulle prospects vir 2023 gaan verbeter. LB, ons weet ook dat hier is vele Manchester City supporters so van my kant af en ek dink van almal se kant af by die Tekkel Talk so 'n welverdiende titel ingepalm vir die Premier Liga. Ek dink julle is die paysetters op die oomblik en Pep en sy span wil geklop wees, maar ek dink Liverpool het oor die jare gewys dat hulle hy gaping effe kleiner gemaak het. En ek hoop dat spanne soos Chelsea en Tottenham saam met Arsenal, saam met Manchester United hierdie liga meer kompeterend kan maak in die volgende paar seisoene. No, for sure. I think it's going to be exciting. I'm excited to see when it will start and how it will kick off. And from the game one, you know, teams will have to fight and be fighting. I mean, there's no way to catch up halfway through the season or even a third way through the season to catch up with the teams like Man City and Liverpool. The gaps is just too big. I mean, the gaps on the front just becomes too big. So yeah, I'm hoping to see some teams catch up with them and give them a run for their money. Ja, for sure. Nou skakel ons oor waarvoor julle almal hier is. Ons het beloof, ons het op ons Facebook feed gesien. Mense wil hê ons moet praat oor hierdie naweek so groot klap rugby derby in die Swartland. En dit is waaroor ons nou gaan gesels. Ek verstaan hier behind the scenes een van ons gaste het so 'n klein koneksieprobleem. Ek dink dis die dame wat gesê het sy gaan net gou vinnig probeer om weer by ons aan te sluit. Ja, maar ons het sy's op. Sy's op en as jy Wesbank supporter daar so, hulle al twee is daar. Hulle brand om saam met ons te praat. So die mense op die lyne, kom ons gee gou vir jou 'n bietjie agtergrond oor watter rugby game ons praat. Ons praat van die groot Swartland derby, historiese wedstryd tussen Abbotsdale en Wesbank. En daar is 'n kiekie, ek dink ek het daai foto baie jare teruggevat. Daar is 'n ligfoto van hoe die veld nou werklik lyk net so voor afskop tussen hierdie twee groot spanne. Dit is die tuiswedstryd en dis hoe dit Saterdag gaan lyk. Die tuiswedstryd natuurlik vir Abbotsdale op Abbotsdale. Hy mooi munisipale veld, net so genessel, net so nefkens die spoorweg. So ja, ek dink die veld gaan definitief Saterdag uit sy naatheid bars. Ongelukkig, jy weet, COVID reëls moet ons net 2000 mense daar kan toelaat en daar is die prysliste. You need to get there early. 'n ongelooflike fikse
tussen Abbotsdale en Wesbank en vanaand gesels soos met twee passievolle ondersteuners daar van Wesbank en Abbotsdale onderskeidelik. LB, dit is 'n massiewe fikste, en wat hierdie jaar so spesiaal maak, dit is nommer 1 en nommer 2 op die log op die oomblik. Abbotsdale onoorwonde in die kompetisie, eerste geplaas, en hulle gaan natuurlik probeer om my onoorwonde status te behou, maar ook natuurlik bo te bly. As Wesbank hierdie enetjie Saterdag weer trek, kan hulle baie maklik eerste op die punteleer skuif. So dit is, daar rus tog al taamlik op hierdie enetjie wat kom. En jy's van Mamasbury, jy weet hoe groot dit is, en dis soos ek sê, nou vroeër gesê, dit is my eerste keer Saterdag wat ek daar sal wees. Maar in terme van die geskiedenis, jy het gepraat, ons het nou voor die show gepraat van die jare, hoe naby was dit die laaste paar jare gewees in terme van die scores, was 'n tyd waar Abbotsdale, 'n tydjie, 'n paar games of 'n paar jare, in die wenkant gewees het, of was dieselfde in Wesbank se kant. Wat is die stat, en hoe lyk dit oor die laaste paar jaar, 5, 6 jaar? Ja, kyk, ek dink die laaste 6 jaar is die fikse baie close. Die laaste 6 jaar is die fikse baie close. Soveel close dat ek dink daar, as ons nou moet calculate, dink ek daar gaan in elke wedstryd binne as 10 punte wees om te kies tussen hierdie twee spanne. Selfs nou soos ons vanaand hier sit, die manne is besig om te oefen en hulle is besig om my spanne bekend te maak wat Saterdag natuurlik gaan veldvat. Is daar min te kies tussen die twee spanne. Beide hierdie twee spanne, ongelooflike twee spanne. Laasweek het Abbotsdale 'n baie goeie oorwinning behaal teen Moreesburg, en Wesbank moes baie diep grawe nadat hulle ver agter was teen een van die liga gunstelinge, Darling, het hulle teruggekom om die wedstryd te wen. So beide spanne in vorm, baie confident. Wat die geskiedenis betref, Wesbank het vir 'n baie lang tyd hierdie fikse gedomineer in terme van resultate. Ek dink as my geskiedenis my in die steek laat nie, het Wesbank vir 13 jaar agtereenvolgens onoorwonde in hierdie fikse home and away gegaan. Vir 13 jaar, en sedert 2016 het Abbotsdale daai gebreek, en ek wil amper sê, na dit het Abbotsdale werklik waar tot sy reg gekom, dat hierdie wedstryd, whether dit 'n home game is vir Wesbank of Abbotsdale, dat hy baie gelyk is. Daar's baie min te kies die laaste 5 jaar tussen hierdie twee spanne, en dit wys natuurlik op die log, dis hoekom hulle nommer 1 en nommer 2 is. So massive. Ons verwag op baie goed. Ek sien uit om dit te sien. So guys, please, if you can be there, please check it out. We're going to be there. We'd like to meet you guys. It's going to be fantastic. Ek sien uit daarna. Ek sien uit daar gaan 'n groot te wees. En terwyl ons praat, nog 'n paar comments wees. 'n Hele paar fans van beide kante. Is nog 'n paar comments deurloop. Ronda Brown wat sê, my nerves is gaar, maar my hart bly groen en geel. Proudly Abbotsdale Rugby Football Club. En jy wat hier support my boys, #Lilies. Anja, lekker. Ja, en David sê, het is altyd lekker om Abbotsdale Wesbank se derby te kyk, maar ook nerve-wracking. We're gonna see about that. Karen Elias wat ook haar klere wys, om te wys wat te kan sy gaan wees die komende Saterdag. Look, it's going to be fantastic. If you can see the amount of comments coming through, then it can just be a massive one, and I'm very excited to see what it's all going to be, what's all going to be transpiring on the game. So yeah, guys, it's going to be massive. Massive. So catch us. You're going to catch us on Saturday. We will be right there as part of our media work. Tekkel Talk Show gaan by Abbotsdale Rugby veld wees. Ons gaan 'n bietjie met die fans gesels, ons gaan met die voorsitters gesels, en daar's net nog wat kom, sy groot geraak in Wesbank and always supported Wesbank team. But my girlfriend plays for Abbotsdale Netball Club, and now I don't know which team to support. Dis 'n baie maklike keuse wat jy daar moet maak, want dit lyk jou toekoms hang daarvan af. Dylan Leng wat net wys, hierso is baie groen en goud mense hierso, né? Ek op die oomblik, jy weet, lyk dit of die green and gold hierso dominate. Hulle kom uit hulle hokke uit, want jy weet, hulle is natuurlik nou top of the log, en hulle druk amper half vir Wesbank nou terug in daai hokkie om te sê, bly julle 'n bietjie stil. Sonia Stein wat ook sê, jy weet, Lily so, ek dink die hele Abbotsdale is vandag online, maar voordat ons met daai lieflike Abbotsdale se dame gesels, het ons 'n passievolle Wesbank ondersteuner, maar voormalige speler. Ek het die voorreg gehad om met een
om met Ian saam te speel. Hy is vanaand hierso om 'n bietjie saam met ons te gesels, om 'n bietjie insig te gee. Wat is die gemoed in die Wesbank kamp? Wat dink hulle gaan Saterdag hier gebeur? En Ian natuurlik ook sonder om enige timouie te laat, 'n passievolle Wesbank ondersteuner. Kom ons kyk gou of ons vir Ian op die lyn kan kry. Ian, is jy daar? Ian, goeienaand en welkom by die Tekkel Talk Show. Nee, wat daar is die man in sy koringaar in. Ian, welkom by die Tekkel Talk Show. Lekker om met jou te gesels. Dankie man, baie dankie vanaand Alberik en dan aan al die Lali supporters. Ek kan mos vir hy nie ook skaaf as 'n Lali supporters, so ja, ek sal maar sê Alberik en dan die Lali supporters. Maar ja, groot Saterdag waarna ons uitsien. Hy net ek het baie fyn geluister toe jy vir hom vra oor die geskiedenis van die fixture, maar hy het 'n goeie job gedoen om te mooi te verduidelik oor Wesbank se dominance vir 'n baie lang tyd. Maar die afgelope paar jaar het dit nou 'n bietjie tighter geword en 2019 het Ladies actually 'n double gepool waar hulle op Wesbank se veld en tuis gewen het. So ja, dat maak dat Wesbank 'n groot skooi om te settle die jaar. Lekker. Ian sê gou vir ons van 'n voormalige speler se oogpunt af en ek weet jy was lank ook betrokke by die klub as skakelbeampte en ook as organiseerder van die Wesbank Sewes. Wat doen so 'n fixture aan die spelers en hoe belangrik is so 'n wedstryd vir beide gemeenskappe, jy weet, in terme van nie net van loyaliteit teenoor jou span, maar ook om mense bymekaar te bring. Ja, nee, so 'n game die derby, 'n derby soos ons dit noem. Kyk, ons het 'n paar hier in die Swartlandstreek. Ons kom een uit die afgelope Saterdag Darling. Die dorpe lê mos maar baie naby mekaar, man, en die ding soos jy nou vra, die impak op 'n gemeenskap. Die groot maatskappye in Mamasbury en Darling, ek van Wesbank werk in Darling by die melkery of Darling se ouens werk hier in Mamasbury. So jy kan imagine hoe gaan dit al by die werke vanaf Maandag begin die manne al mekaar te bente en daar's ouens wat bets maak en weet van mense wat wetenskappe aangaan. So daai is uit die gemeenskap uit en ek meen op die skole oral loop die koers hoog. Dan uit 'n spelersoogpunt af Maandag aan, kyk gewoonlik ander liga games Maandag aan as die manne beseer of die oefenveld is maar nie so vol soos gewoonlik nie, maar 'n derby week as dit Maandag aan, dan is dit al vol oefenveld want elke speler vanaf die derde span regdeur tot bo wil Saterdag 'n kans kry om vir sy familie en 10 sy vriende en moontlik familie in 'n ander plek te speel en om die bragging rights te hê vir die Sondag. En jy praat van bragging rights, ek bedoel dis soos jy nou sê Maandag hoe kan die manne nou brag oor wat aangaan het oor die naweek. Maar sien dat die laaste 2 jaar ons glad die rugby was nou natuurlik as skade gehad nie. Wat se impak dink jy daai hoeveel skade soos met daai supporters nou gewys het? Wat se invloed dink jy sal dit hê op die game Saterdag? Ek bedoel, as jy dink aan die spelers wat miskien nervous sal wees wanneer hulle lang tyd saam voor skade speel, wat se impak dink jy sal dit wees op hulle? Ja, nee, definitief. Ebadsdale veral, mens kon 'n stukkie op hy foto sien. Daai veld is baie intimiderend, is baie, hulle noem dit die steel cage en ek maar nou gehoor die afgelope tyd. Die skade is in die game, hulle is deel van die game. En soos jy nou genoem het, COVID 2 jaar niks, dat bin nie, Wesbank het 'n baie jong span, ons rely op baie jong spelers, vir wie dit nou 'n eerste gewees om 'n Ebadsdale derby op Ebadsdale, soos ek sê, met daai veld, daai skade, as jy 'n bal misvang, dan hoor jy kan jou spanmaats hoor hy 20, 30 anties van Lily wat vir jou skree, jy wat die bal misvang. Ja, vir ons jong manne gaan dit 'n groot wees, maar soos 'n mens kan optel het nou en veral met Wesbank aan die begin van die liga, 'n mens kon sien dat die impak wat die 2 jaar gehad het op in klub rugby oor die algemeen. Ek het die Saldanha tournament online gekyk en goed. Die kwaliteit van die rugby was 'n bietjie af, maar man kan begin sien en ek praat nou van my span. Die afgelope tyd, ons het stadig begin, maar ons begin nou in ons groove te kom en die basiese fasette van die spel
begin raak beter, lynstaande scrims, daai tipe van goed wat moeilik is as jy vir 2 jaar aktief was hier, so ja. Maar om jou te antwoord, ja, Alberik, daai skare gaan 'n groot rol speel Saterdag. En ek dink jy weet ons het 'n bietjie offline gesels, dit soos Alberik sê 2 jaar terug was daar nie rugby nie, en as ek nou kyk na die team sheets van Wesbank en ook van Abbotsdale wat nou op die veld hardloop, dit gaan baie van die jong spanne se eerste keer wees in 'n derby wedstryd voor so 'n crowd. Ek bedoel dit is baie uniek dat daar 2 jaar verbygaan en sommige van die ouens wat in daai 2 jaar se fixes daar was, is 'n bietjie oor die wal, en nou het ons jong manne wat vas is. Wat 'n vuurdoop. Ek bedoel as een het dit genoem, as jy kyk na die 2 fixes home and away, is die worst place om te begin tussen in hierdie fixes is Abbotsdale, want die skare is regtig armlengte van jou weg. Dit is gepak, dit is massive, en ek dink dit gaan 'n blote ontnigtering wees vir baie jong spelers om veral in 'n fixe waar dit nommer 1 en nommer 2 is die mekaar, om in daardie fixe in so 'n belangrike wedstryd vir die eerste keer in 'n derby te speel. Ek gaan jou op die spot sit vir ons jou gaan groet. Moeilikhede om te call. Ons weet die groen en goud is op die oomblik onoorwonne en by all right een van die beste spanne nie net in die kompetisie maar nou in die Bolland. Dit gaan vir die eerste keer in lang tyd wees wat Wesbank Abbotsdale toe kom as die underdogs. As ek jou op die spot moet sê, wie dink jy stap Saterdag weg met die lauwere? Gaan Wesbank 'n haas uit die hoed kan pluk? Ja, net voor ek daai antwoord wil ek net gou eers vir jou ook net antwoord oor daai baie intimiderende stelling daar oor ons jong manne. Ons jong manne was Saterdag in Darling en dis self 'n vuurdoop. As ook 'n groot derby en ons het rustyd agtergedry en ek meen Darling vir ons vir 2 jaar om vir hulle die Swartland Champions te noem. En ons jong manne en hulle was gemaklik agter. Ek dink dit was ons jong manne was gemaklik agter. En ons jong manne het teruggekom en hulle het teruggefight daar. Die Swartland Champions het die 1 punt aangeteken in die tweede helfte nie. So ja, ek's baie trots op my jong manne. Daar is hier daar ervare man. Ek dink nou aan 'n ou soos Destin Wellman wat nog generaal is agter, wat 'n baie cool kop is, wat ek dink kalmte gaan bring en ervaring het daar op Abbotsdale. Ons het spelers soos Charles Gerber wat dinge lekker aan kan maak. Daai man lyk asof hy nie die veld of die spanting wie hy sien nie. Hy sien nie dat hy sien net manne vir hom wat hy wil plat maak. Dan op die slot ou wat ek baie van hou is Ashwin Lawrence en dan het ons 'n nuwe ster het geskiet Saterdag op in daai massiewe game as 'n ou wat vanaf Abbotsdale afkom wat nou die Wesbank jersey aan het. Hy het dieselfde gedoen as Lionel Peterson. Hy is ons 12 center, hy is 4 warm. Hy 3 gedruk Saterdag paale toe geskop, so ja. Soos ek sê, dit gaan 'n Tavian wees, maar ek glo daar's genoeg experience en ons jong manne ou wat ek tot my kop in my kop inspring as Nathan Solomons, die seun van McBeer Hendricks, ons springbok hier in Wesbank. So ja, met dit alles in ag geneem, soos ek vir jou sê, ons kurwe wat nou begin op as hy net een wenner. Ek gaan sê Wesbank met so 8 punte. Lalies het mos nou 'n ding die afgelope tyd in die laaste paar minute sien ek kry maar so op WhatsApp die goed hier dan met 5 minutes to go was Lalies elke week agter, maar dan hoor jy net hulle die manne het gewen. Hulle plukkaar het die hoed het. Hierdie week kan ek sê sorry boys, as Wesbank met meer as 8. Wel, Maestro sê my saam, Maestro sê ja, sê maar jou span gaan verloor, so ek neem aan Maestro is die Wesbankie. So ja. Een sê in Alberik as jy die fikse nou die laaste 5-6 jaar is daai 'n groot margin. Een sê 8 punte vir Wesbank, jy weet Wesbank natuurlik kom met 'n mening. So ons gaan kyk Saterdag of een in die call is. Ons sien uit op jou Saterdag daar te sien en weer eens van ons kant af baie dankie jy vir vanaand 'n bietjie jou ervaring en 'n bietjie kundigheid van die hele kant af saam met ons gedeel het op die Tekkel Talk Show. Asai manne baie dankie en dankie vir 'n great show. Ja, asai baie dankie. Ian natuurlik soos ons verwag het, there's no surprises there. He's backing his team to take it by 8 points in the steel cage in Abbotsdale. Dit is 'n gewaagde stelling veral in ag genome dat Abbotsdale op die oomblik top of the log sit. Maar groot span. Dit is die span Wesbank wat die Swartland 'n paar keer al by die nasionale klubkampioenskappe gewen het.
natuurlik een van die favorites om weer eens in hy top 12, top 8 kompetisie te gaan speel. En daar's net 'n smiley wat weer sê Wesbank is hier, Wesbank is heel bo en die Red Devils is op pad. So raas die Wesbank manne wat net daar so ekko, Clayton Smith wat ook vir Wesbank back, ook 'n baie 'n groot Wesbank supporter. So is die Wesbank manne bietjie laat. Ek dink Abbotsdale se data toevoer net so klein bietjie beter as hier in Mamasbury. So hulle was eerste en lyk my nou die paide wat inskop hier in Mamasbury en Wesbank se manne wat ook nou is. Wie, maar soos jy sê, Wesbank se supporters glo Wesbank en Abbotsdale se supporters glo Abbotsdale. Op die oomblik is daar baie meer om te kies in die spanne. Ook op die lyn ja. Ons het ons die dame in die hande gekry, sy het gesê sy nou net af, Is sy terug? Net af, ja. Nee, is nog nie terug nie. So is nog nie terug nie. Kom ons hoop dat sy terugkom. Sy het daar so net vir ons aan die agterkant gesê sy het 'n klein koneksieprobleem. Sy's natuurlik besig om net hy koneksie op te stel, maar soos ek sê, ons gaan nie 'n lang show hê vanaand nie, maar ons wil graag almal se comments wys. Ek sien daar is baie meer comments wat ons tyd het om te wys. Maar Saterdag guys, as jy Saterdag vir ons sien, kom groet vir ons. Ons wil graag ook 'n gesig by die naam sit. Ons ken baie van julle se name hier op die show. Ons weet julle is supporters van hierdie show. Saterdag wil ons graag julle hand skud. Ons mag nog natuurlik die hand drukkie, maar ons wil net vir julle sien. Karen Smith wat sê Team Lilies, wyse dame daai. Sy wat daar vir die groen en goud skryf. So soos op die oomblik, jy weet Elberry, kan jy net sien wat dit vir hierdie mense hier in Swartland beteken en wat hierdie derby doen net om die mense bymekaar te kry. Jy's 'n wonderlike atmosfeer waar mense van verskillende hoeke af, nou hierdie seuns wat Saterdag teen mekaar gaan speel, kom moontlik van dieselfde skole af. Hulle het moontlik skool gegaan of in Abbotsdale. Hoërskole is hier net 2 waar hulle kan skool gaan, 3 Swartland of Wesbank sekondêr of Skoonsbruik. So hulle en na skool gaan hulle 'n skeie klub speel en is vriende, dis familie. Dit is sommige tye is dit sommer 'n suster se kind wat speel vir die groen en goud en die ander suster se kind speel in die wit en rooi en daar het een nou genoem, een van hulle sleutelspelers het tog laas jaar of net voor COVID vir Abbotsdale gespeel en hy maak groot roksins nou op die oomblik vir Wesbank op binne senter Leonie Petersen. So dit is die dinamika van hierdie fikse. Is net lekker. Dit maak iets in daai ouens wakker. Ja, lekker en veral soos jy sê, vir Mamasbury en die gemeenskappe is lekker om mense bymekaar te kom. Op 'n einde dag sal die mense seker nou 'n braai hou en alles is te vergeet wat op die veld gebeur het en dis net daai kameraderie. Altyd lekker om te sien. Ons het vir Brittany op. So ons kan vir Brittany opbring. Kom ons kyk of Brittany vinnig op. Sy het aangetui sy wil graag op die show wees en as 'n rede vir dit, Brittany natuurlik die vrou van die Abbotsdale se rugby kaptein Shelton Apollos, maar Brittany natuurlik, ons gaan nou sien of sy groen en goud aan het. Daar sit sy pragtig. Sy het so 'n klein, sy sê vir ons het so 'n klein signal problem, so Brittany, kom ons hoop ons het jou naam reg gespel. Kom ons gee vir haar kans. Brittany, welkom by die Tekkel Talk Show. Is lekker om met jou te gesels. Jy natuurlik getroud saam met een van die gunsteling spelers by Abbotsdale, Shelton. Hoe voel jy oor Saterdag se fiks? Is jy net so nervous soos jou man? Hy maak vir my actually nervous want hy sal klaar gefokus hy nie. Hy is klaar gefokus en natuurlik sal ek verneem, ek hoop hy is op die oefenveld en besig om homself net so 'n bietjie op te skerp vir Saterdag se wedstryd. Heel moontlik gaan hy heel voordraf in Saterdag se game as een van die leierkorps daarso op Abbotsdale. Maar Brittany, voor ons vir jou gaan vra wat jy dink wat Saterdag gaan gebeur, gaan jy gou vir ons vertel. Jy het eintlik geskiedenis gemaak. Jy en 'n groep dames het vroeër verjaar besluit julle wil 'n netbalspan. Ek wil amper sê 'n Lilies netbalspan in Abbotsdale tot stand bring. Vertel gou vir ons 'n bietjie meer, waar vanaf kom die idee en ek weet Saterdag in die gietende reën is julle Mauriceburg toe om daar game te speel. Heini, my netbalpassie was al gestryk van graad 1 af. So ek het netbal gespeel tot in graad 12 en wat ek agtergekom het, na graad 12 is netbal dood. Of jy nou whether jy 'n Boland-speler was, whether jy 'n Weskaap-speler was, as jy nie varsity toe gaan en daar gaan deelneem, dis netbal heeltemal dood vir jou. Ek het navorsing gedoen al 'n hele paar jare terug oor netbal, maar net belang verstel het.
En dis toe een van my vriendinne vir my verras, hy's nou nog jonk uit die skool uit of nou kort. Brat kan sy nie iets daar maak weg nie, laat ons kan netbal speel man. Ek sê jong, ek het nie nou tyd vir dit nie, jy weet my lewe was baie besig. En ek het toe by die werk gesit, eendag op my PC en ek gaan deur TikTok en ek sien die netball moves en iets kom net so in my op en ek pop toe vir 4 heel 'n boodskap en ek sê, "Girl, ek dink ons moet dit gou gee." Dat is nou 2 weke terug. En ek pop toe vir my beste vriendin ook 'n boodskap, Kailin Koopman, voormalige Poland netbalspeler as ook Weskaap. Dis nou coach Dena se dogter wat betrokke is by Lalies netbalklub. Ek sê vir Chom, kom ons start 'n netbalklub in die betuil. As jy in, sy reply vir my, ek is in Chom. En ons reël toe 'n meeting en ons besluit tussen ons 3, wie die bestuur, wie as wat dien. En ek kontak dadelik van Weskus Netbal Unie, hulle e-mail vir my terug en ek het dadelik vir Auntie Lily gekontak wat Wesbank se netbalklub se voorsitter is. Sy het my hand gevat en vir my die hele leiding gegee. So ons is nou op 3 of ons het tans 24 geregistreerde dames. Wow. Oefeninge like solid stance en my sacrifice baie. Ons het ook ons eerste wedstryd Saterdag gespeel na letterlik 1 week se oefening en die wedstryd is gestop as gevolg van reën. Ons het 8 minute gespeel en in 'n 8 minute het ons 'n doel ingesit, so ons het gewen. Ons het 1-0 gewen. Ja, ek waardeer die wedstryd moes ongelukkig gestaak gewees het as gevolg van, ek bedoel dit was nie lekker weer Saterdag, ons almal weet dit was nat, dit was koud. En Mauriceburg op sy eie kan taamlik koel raak, hulle die wedstryd stop, maar ek het ook gehoor dat julle 1-0 op was, so ons gee vir julle die wen. Toe die game stop was julle voor, so in my oë het julle die wedstryd gewen. Maar Saterdag is 'n groot derby op die rugbyveld, maar julle het ook 'n Saterdag wedstryd in Abbotsdale om ook nog 'n skade te trek en vertel ons 'n bietjie meer, wie speel julle Saterdag en waar gaan hy game plaasvind? Ons speel Saterdag teen Young Eagles, hulle is van Riverlands. Okay. Ons was bereid om te by hulle te gaan en hulle was so goed teenoor ons om te sê, nee, ons gaan by julle kom, want julle is nog in die beginfase. So ons speel tuis agter die gemeenskapsaal, daar's tennisbane is nou al 'n bietjie stukken, ons het nou al aanspreek by die munisipaliteit, hulle het ons dieselfde dag terugvoering gegee om te sê, hulle gaan vir ons help om ons nuwe bane te gee, beligting, want tans oefen ons in die donkerte. Daar moet letterlik soms boys met hulle motor voor hulle rugby gaan oefen, dan kom maak hulle vir ons ligte met hulle motors, sodat die dames kan sien waar hulle oefen. Ons het Dinsdag aan 'n ernstige besering gehad, 'n dametjie wat geval het, ambulans gebel, sy's uit konkassen. Maar ek hoop dat die munisipaliteit gaan agslaan op dit wat ons vra. En ek het ook vandag hulle e-mail gestuur om te vra dat hulle nie vir ons at least lyne wil kon trek op die bane nie, sodat ons Saterdag ons wedstryd tuis kan speel. As hulle dit nie doen nie, ons het nog als baie support van ons Lilies boys af. En glo ek vir dat hulle op ons lyne sal trek. Ja, dis goeie nuus. Ons wil eintlik vir jou al geluk sê vir die poging wat jy aanwend om sport te bevorder in 'n klein gemeenskap, veral netbal vir die dames. Daar's ons net Ian Adams wat nou net op was wat sê well done en ek dink lekker coach. Dis Nelia Pieters, seker een van die spelers wat daar by jou speel. Melissa, jy weet wat sê that's my daughter. Yes, dit jou ma. Wat ook al op die lyn is daarso. So almal is baie trots op jou wat jy vermag. Kyk daarso Anja wat ook daarso sê so Britney, ek dink van ons kant af vir die Tekkel Talk Show, ek hoop as mense nou wat luister wat kan sê dis kom ons gaan borg sommer hy span daarvan, hy Lilies, die netbalspan daarvan Abbotsdale. Want ek bedoel dit sit in iemand se broek en almal se broek om net te begin nie. Ek bedoel jy sê jy speel op 'n tennisbaan, jy het nie vir die moedigheid gehad om die munisipaliteit te kontak. Jy het 'n span bymekaar gesit, jy is nou 24 en jy het weer 2 games gespeel. So ek dink die wil is daar en my pleidooi Albi, ons gaan Saterdag 'n draai maak daar by die tennisbaan. Al moet ons saam kyk. Ja, bring ons punt saam of ek blaas hom myself die game as die referee uitkom nie, maar ons gaan definitief vir hulle 'n bietjie blootstelling gee. Daai wedstryd begin dan op die
Abbotsdale netbalbane net so tussen die Anglikaanse kerk en die stadsaal. Hy wedstryd sal afskop om 1:30 en dan hoop ons dat ons omtrent so 1000 mense langs sy baan het wat gaan skree en gaan kyk hoe Brittany hulle daarso hulle talente tentoonstel. Brit, voor jy gaan, ons wil gou jou opinie hê. Ons Lily span doen nie te sleg op die oomblik nie. Ek dink daar was nog tot op die stadium nog 'n span wat ons geklop het nie. Wat dink jy van Saterdag se game? Is 'n groot game teen 'n baie goeie span Wesbank. Waar dink jy gaan hierdie game na toe gaan? Eerlike opinie, nie onderhandelbaar nie, dis 'n Lily ding. Brit nie wat sê. Brit nie wat sê. Ek wil sê daar's nie 'n middle ground nie. As jy wat sê ja, miskien, as wat 8 punte is reg of weg. As jy 'n middel, miskien 1 of 2 puntjies hier is, maar one way or the other. One way or another. Brit, maar van ons kant af ons wens jou sterkte toe met die wense daar met die rugby met die netbalklub. Stuur ook groete daar aan Shelton wat ook 'n groot taak op hande het Saterdag wanneer hy natuurlik die manne gaan lei op die veld teen 'n baie goeie span. Daar's net van die comments wat nog weer kom. Maar ons wens vir jou voorspoed toe. Wees verseker Tekkel Talkshow is daar om julle te support. Ons gaan kyk in die toekoms Saterdag definitief 'n draaitjie maak by daai wedstryd en kyk om ons op ons moontlik meer blootstelling aan jou en jou span kan gee. Van ons kant af dankie dat jy kom gesels het en hopelik kan julle onoorwonde status behou Saterdag. Julle het 1-0 gewen. Ek is seker die telling gaan definitief meer as 2-0 Saterdag wees. Ons het dit daar ons het nou net vir Brit daar verloor LB, maar van ons kant af net weer is lekker om die spirit te sien van 'n dame wat net besluit het kom ons begin 'n ding wat die meisies aan die gang hou. Fantastic, and I think a lot about we never talk politics on the show, but sometimes if the community stands together and do something, if they can make the difference and tell government, oh, we need this, we've started this, we need X and Y and Z. So I think it's fantastic to this community standing up and doing it for themselves and playing with car lights. I mean, guys, I mean that's real commitment, and hats off to Brittany and the team. Yeah, and like our slogan say, we encourage a culture of recognition. So I think we're going to certainly speak to Brittany and a whole team at a later stage again, because we need to actually endorse people like this. They didn't see the obstacles. They saw the opportunity. As baie maklik sê, ons kan nie 'n klub begin nie want daar is nie 'n baan nie. Dis maklik om dit te sê, maar sy het gesê, kom ons begin die klub. Let's do something. Let's change the way we think about things. And really, we need to take our hat off to Brittany and the team for again, trying to change their circumstances and creating opportunities. So het lyk vir my ons is stadig uit tyd gehardloop, maar ek dink daar's Mario Fortuin sterkte daar so aan beide spanne. Hy natuurlik een van die groot historiese manne wat by Abbotsdale lekker gespeel het. Hy wil hier daar so 'n uitslag waag. Sandra Martinez wat daar so net sê as 'n Lilies ding, ek is baie trots op Abbotsdale se mense wat so lekker sterk hier kom vandaan. Ons het sommer van ons self laat hoor. En jy kan mense. En jy kan mos kant te kies. Jy's mos neutraal. You in hierdie fikse meneer haal ek my neutrale keppie af. Jy weet ek is 'n baie neutrale was. Nee. Ek kan nie in hierdie fikse neutraal wees nie. Dit is vir my eie veiligheid. Ek kan nie neutraal wees nie. Ek dink Saterdag wanneer ons natuurlik gaan uitsaai, moet ek by bietjie meer neutraal wees, maar werk is moeilik om neutraal te wees. My hart is groen en goud. Ek maak nie geheim van dat ek die Lilies boy Becky, maar natuurlik daar's Ian Adams wat sê dankie Alberg, ek moet neutraal bly. Dit is 'n moeilike Ian. Dis 'n moeilike om neutraal te bly in hierdie fikse. Veral moet 'n man uitkom en natuurlik sê dat ek neig 'n bietjie een kant toe en dit is na die groen en goud se kant toe. Daar's net 'n klomp comments wat deurkom. Wie sien jy uit Saterdag om 'n bietjie deur te gaan Swartland toe en 'n bietjie daarso te gaan kyk hoe hierdie fikse dit gaan lekker wees. Yeah, no, it's going to be awesome. Ek voel al die excitement al, guys. So ek kan nie wag nie. Vrydag moet gou verbygaan. Ek kan Saterdag daar wees.
It's going to be fantastic. You know, I haven't been in a club game for pretty long time, and you know, the vibe, you know, alongside the field, you know, just the sounds and the singing and die braaivleis ryk in die nag. Gaan jy neutraal bly? Yeah. You know what? Let's do it this way. You Abbotsdale, so ek gaan op Wesbank se kant, you know, op kies. So ons sal teen mekaar back in naweek. So guys, yeah. Hy is ek is Wesbank. So yeah, guys, asseblief Wesbank kom hier. Ian Adams wat sê Wesbank met 8 punte, Brittany wat sê gemaklike wen vir Abbotsdale. Kom ons kyk Saterdag, kom groet vir ons Saterdag daar op Abbotsdale, jy weet, is een van die muntye wat ons gaan 'n geleentheid kry om klap rugby te doen. Daar's natuurlik 'n heel paar ander events wat voorlê in series 3. Ek gaan reveal, ons was by 'n golfdag gewees, ons gaan dit vir julle wys. Baie celebrities by daai golfdag. Ons was by 'n paar ander events en dan het ons 'n paar great gaste opgelei. Hier gaan bekende mense op 'n show wees vir series 3. So is 12 weke van propvol aksie vir series 3. Ons hoop jy gaan inskakel elke week. Ja, Wie, so van ons kant af, het lyk vir my ons 50 minute is vol. Het was weer lekker om met jou te gesels. Het jy het geniet dat mense ons is nie eens geroes hier. Ek voel dit jong, ek voel dit. Ek van die ooste na die Wesbank toe geskryf. So ek voel dit ek is reg vir Saterdag. So guys, asseblief ouens pitch up, laat ons kan sien hoe groot die derby eintlik kan wees. Ek is seker baie mense sal wil kan gaan omdat daar net 2000 mense wat 2000 mense wat kan na wees. Maar ek is seker die hele mamas by die streek is in rep en roer. En ja, ek voel dit aan die kant. So well done, gaan exciting wees. Lekker om met julle te gesels. Baie dankie vir almal wat ingeskakel het. Lekker om te gesels oor die URC, oor die voetbal, maar mees belangrik 'n lekker klap rugby game om na uit te sien. Baie dankie dat julle ingeskakel het. Check 'n bietjie uit na hierdie ons vorige shows op YouTube nou. Ons is op Facebook, ons is op Twitter @TekkelChat en gesels saam met ons. Sê vir ons 'n paar goedjies wat ons nie weet nie. Nooi vir ons uit dan na jou event toe en Tekkel Talk Show sal die lang rit maak daar na jou lieflike event toe waar ook al jy in Suid-Afrika is. So van ons kant af hier by die Tekkel Talk Show live, sien julle Saterdag daar in die Swartland en Alberg. Jy sê Wesbank, ek sê Abbotsdale. Tot volgende week. Goed gaan.